Gemeente, goeiemôre. Ons tekstgedeelte vir Sondag 13 September is Genesis 28 van vers 10 tot 22. Ek wil oggend, voordat ons met hierdie erediens begin, namens myself en Karine en die kinders regtig vir julle dankie sê vir al julle gebede en vir julle ondersteuning ook in die afgelope week ook in ons lewe. Ek wil vir julle regtig sê dat ons dit waardeer, dat julle vir ons op baie maniere in hierdie tyd dra en vir ons help. En dit is vir ons goed om op hierdie stadium ook in Hemle te wees, om deel te mag wees ook van julle lewe en te mag weet dat julle ook hierdie pad saam met ons stap en dat julle 'n gemeente is wat vir ons dra en vir ons help. Ons is op hierdie stadium baie rustig, ons ervaar vrede en is te kalmte te midde van hartseer. Maar weet dat ons waardering het en dat ons op julle vertrou om vir ons te help om ook te bly fokus op die Here en te bly fokus op die Here se beloftes, ook die pad wat vir ons voorlê. Maar kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend ook so as u gemeente te kan stil raak. Dat kan stil raak in die wete dat u die verbondsgod is wat getrou is, wat vir ons herinner aan elke belofte in die woord, wat vir ons die belofte kom gee, Here, dat U vir ons sal help, dat U vir ons sal sorg, en dat U die Here is wat altyd by ons teenwoordig is. En daarom as ons probeer troos soek en probeer sin soek in ons lewe, dat ons mag weet, Here, dat in alles U getrou is, en dat U die Here is wat vir ons dra, en wat vir ons versorg en wat vir ons voorsien, ook elke dag op ons levenspad. Dankie dat dit nie net waar is vir my en vir Karine die kinders nie, maar vir elke gelowige, en daarom kom bid ons ook, Here, dat ons saam wees, ons manier hoe ons mekaar ook in hierdie tyd as gemeente sommer net vashou en dra, 'n getuienis mag wees, Here, van u genade en u liefde ook vir ons. Dankie dat in Jesus Christus vir ons gesterf het, dat u vir ons die voorreg gee om kinders van u te kan wees, dat u vir ons herinner dat niks en niemand ons ooit van u liefde kan skei nie. En daarom mag die troos en die wete dat ons aan u deel het, en dat u liefde, Here, onvoorwaardelik is, vir ons ook dra en vir ons help. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, ons skrifgedeelte kom vanoggend uit Genesis 28, baie bekende gedeelte. Ek wil hê dat julle dalk ook as gesinne die hele gedeelte saam lees, maar ek gaan vanoggend fokus van vers 10 tot met vers 22. Jakob is van Berseba af weg na Haran toe. Teen son onder het hy by 'n plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar 'n klip vir 'n kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel. En die engele van God klim op en af met die leer. Kom staan die Here by Jakob en sê: "Ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isak. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei. En in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal doen wat ek beloof het." Jakob het wakker geskrik en sê: "Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie." Jakob het bang geword en gesê: "Hoe skrikwekkend is hierdie plek? Dit is niks anders as die huis van God. Dit is die poort van die hemel." Die volgende môre het Jakob opgestaan en hy het die klip wat sy kopkussing was gevat en het regop gesit. Toe giet hy olie op die bopunt daarvan uit. Hy het die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lis. Jakob het toe 'n gelofte afgelê en gesê: "As U o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue terugkom by my ouerhuis, sal U, Here, my God wees."
het die klippilaar wat ek regop gesit het, sal een tempel wees en van alles wat u my gee, sal ek vir u een tiende gee. Vers 13 tot 15 is vir my baie besonder, ek gaan soms net vers 15 herhaal. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring, ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het. Gemeente, die afgelope week het ons as gesinse lewe nogal radikaal verander. En op een manier kan ons eindelijk sê, het het ons so verander dat ons amper wonder en sê, maar wat hou die toekomst vir ons in? Ons kan vanoggend eindelijk vir mekaar die vraag vra, op wat een manier, met wat een oë kyk ek en jy na die lewe, hoe kyk ons na die toekomst? Want het is so, dat die verlede ons nie kan verander nie, maar dat ek en jy kan besluit hoe reageer ons op dit wat in ons lewe gebeur het. As ons ook by hierdie nuwe reis, by hierdie nuwe plek in ons lewe stilstaan, dan is die vraag ook, hoe kyk ons vorentoe? Wat is dit wat vir ons dra? Wat is dit wat vir ons hoop gee? En hoe help God ons om anders te kyk, ook na ons eie omstandighede? As mens gaan kyk na die lewe van Jakob, kan een mens volgend kom sê, joh, Jakob het nie uit een baie makkelike huis uitgekom nie. Ons kan partykeer keer sê, dit was dalk een dysfunksionele huis. Dit is een huis wat ons in menselike termen sou sê, eindelijk nie vir hulle goed was nie, nie vir hom of vir Isak nie. Want ons lees van hierdie feite tussen hierdie twee broers. Alreeds by geboorte wat Jakob vir Isak aan sy hakskeen vasthou. Ons lees hoe dat ouers een gunsteling kind het in hierdie huishouding, dat Rebekka en Jakob een goeie verhouding gehad het, en Isak en Esau, en hoe hulle baie bewus daarvan was, dat die een ouer vir die ander kind baie liever was. Ons lees selfs in hierdie gedeelte, dat die ouers baie keer planmatig ingegryp het in die kinderse lewe. Ons lees hoe Rebekka vir Jakob help om hierdie seun wat Isak moes toekom te kon ontvang. En dan lees ons ook in hierdie gedeelte hoe dat Isak later ontdek dat sy Kanaanitiese vrouens vir sy ouers nie aanneemlik was nie. En baie keer gebeur het dat as 'n mens terugkyk na hierdie omstandighede, dat mens kan voel maar joh, my verlede weeg so swaar, dat het vir my moeilik is om vorentoe te kyk. Inteendeel, baie keer wanneer ons vorentoe wil kyk en wanneer ons die lewe wil aangryp, is het baie keer dat ons hierdie verlede, hierdie seer met ons saamdra, en ons verlede baie keer vir ons die vermoë ontneem om te kan sien, ook na die toekoms. In hierdie verhaal lees ons so dat Jakob vlug, hy is baie bewus daarvan dat sy broer hom wil doodmaak, maar in hierdie vlug lees ons dan hoe hy dan by hierdie plek uitkom Lus, waar hy doodgewoon die aand gaan slaap het. In die Hebreëse vertaling lees ons dat hierdie plek nie maar net 'n gewone plek was nie, maar dat dit 'n plek was wat die Here doelbewus beplan het in Jakob se lewe. En wanneer Jakob hier aan gaan slaap, onwetend dat die Here met hom 'n afspraak het, ontmoet God hom in hierdie droom. En ons weet in hierdie droom dat hy gedroom het van 'n leer wat vanaf die aarde tot in die boopunt van die hemel strek, die engele wat op en af beweeg, en hoe hy dan wakker word, met die besef dat die Here hier teenwoordig is. In hierdie droom, wanneer die Here met Jakob praat, hoor ons die Here as 'n verbondsgod. Ons hoor van vers 13 tot 15 die woord ek sal. Dis verbondstaal. 7 keer word hierdie woorde gebruik vir Jakob. En dis dat Jakob het verdien nie, inteendeel het sy broer bedrieg, hy het sy pa ingeloop. Ons in menslike terme sou ons sê, maar Jakob verdien nie hierdie seën, hierdie belofte van God nie.
dan kom die Heer en hy kom herinner hom daarom dat hy die verbondsgod is. Want Isaac spreek hier die verbondsseën wat eindelijk vir Isaac moest toekom oor hom uit en sê dat die belofte wat aan Abraham gegee het ook in sy lewe vir hom sal waar word. En wat doen Jakob in die gedeelte? Jakob ontdek dat God teenwoordig is in sy lewe. En ons moet mooi onthou dat die reis vir Jakob nog een lang eind is. Meer as 1000 kilometer moet hy nog aflê. Al ons weet dat hy en sy ma Rebekka baie goeie verhouding gehad het, maar as hy na 20 jaar sou terugkeer, is hy al reeds oorlede. Dit was nie vir hom 'n maklike pad nie. Maar hy ontdek, God is by hom. Jy sien, Bethel word die moment waar Jakob ontdek dat God in sy lewe teenwoordig is. In menslike terme kan ons sê, daar gebeur baie keer met mense slegte dinge. En daar is baie verhale, baie gedeelte wat ons mekaar kan deel uit ons eie lewe, waar ons dalk voel ons is te nagekom, waar ons ervaar die lewe was vir ons goed nie. Party mense kan self sê, my ouerhuis was nie vir my goed nie. Maar dikwels gebeur het dat ons, as ons vorentoe kyk, hierdie vermoë om te sien verloor. Dat my verlede ook my toekoms bepaal. Dat hierdie verbittering en hierdie seer die manier word hoe ek ook vorentoe leef. Jakob ontdek, God is by my. Die Heere gee vir my vermoë om ten spuite van 'n moeilike pad wat vir hom nog voorlê, te weet hy is nie alleen nie. Daarom doen hy 3 dinge. Ons lees dat hy 'n gedenkteken oprig, dat hy hierdie klip wat hy as 'n kopkussing geneem het, vir hom 'n teken word van 'n ontmoeting met die lewende Heere. Daar is so baie plekke in ons lewe waar die Heere vir ons kom ontmoet, waar ons Gods oomblikke ervaar, waar ons mense ervaar wat oor ons pad kom, wat vir ons herinner aan Godse liefde en Godse trou. En het is vir ons belangrik om te kan sien, wanneer ons op daardie plek kom, waar die Heere homself in ons weer opnuut kom openbaar. Jakob, 'n bedrieër, Jakob wat wegvlug, wat bang is vir sy broers, wat dalk weet dat sy pa nie van hom gehou het nie, trek hierdie onbekende toekoms in, maar hy ontdek dat God by hom is. Hy ontdek dat hy nie alleen is nie, maar dat die Heere altyd by hom teenwoordig is. Die tweede ding is, hy doen 'n belydenis van sy vertroue in die Heere. In ons vertaling sê, Heere, as u woord hou, dan sal ons terugkom, en as u my beskerms, dan sal ek u as God erken. Party mense sê die woordjie as moet eintlik vertaal word met aangesien. Dat hy eintlik vir die Heere sê, Heere, aangesien u die verbondsgod is, aangesien u vir my u belofte van trou en versorging kom gee, daarom sal ek u aanbid. En hierdie sal aanbid, weet ons, was 'n tyd. Weet ons, hy moes nog na Laban toe. Weet ons, moes hy vir 20 jaar daar gaan werk. Weet ons, moes hy terugkom en sy broer weer in die oof kyk. Maar in hierdie tyd, sê hy, is hy bewus van die beloftes van God ook op sy lewe. Daarom sê hy dat hy hierdie belofte maak deur te sê, Here, hierdie plek sal 'n tempel word en ek sal vir u teruggee. Ek sal leef vanuit dit wat ek in u ontvang het. Gemeente, ek en jy kan nie die toekoms bepaal nie.
Ons het baie keer die vermoë verloor om vorentoe te kyk, omdat seer vanuit ons verlede ons daarvan ontneem. Genesis 28 kom sê vanoggend vir ons, God is by ons. En met God se teenwoordigheid, en met God se belofte dat hy sy hand oor ons hou, het ons die vermoë om hier die toekomspad te kan stap. Dit is waar vanoggend in ons gesinse lewe, dit is waar vir julle lewe. My vraag vanoggend is ook, hoe kyk ons na die toekoms? Is die toekoms vir ons leeg? Is ons angstig oor die toekoms, omdat ek die toekoms interpreteer vanuit my eie verlede? Of kan ek met my eie omstandighede, my seer en my broosheid en met my siekte na God toe kom? En kom sê, Here, hierdie pad wat u met my stap, is in die belofte dat u by my is. Dat ek nie alleen is nie. En daarom in vers 13 tot 15, hoor ons hierdie verbondswoorde van ek sal vir jou sorg, ek sal my beloftes in jou leven waar maak, ek sal jou weer terugbring na hierdie land toe. Die trou van die Here maak dat Jakob en ek en jy en elkeen van ons levenspad kan stap en weet ons hoef nie te vrees nie, want God is by ons. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons volgend ook weer opnuut hierdie belofte mag hoor dat u groter is as ons verlede, groter is as siekte, groter as dit wat ons lewe kom bedreig. Dankie dat ons volgende week kan hoor dat u die Here is wat met ons op pad stap, wat vir ons op verskillende plekke ontmoet, en waarom ons Here bewus word van u en die teenwoordigheid en u beloftes ook in ons lewe. En ons kan nou volgende kom saam met Jakob om sê, Here, aangesien ons hierdie belofte ontvang, stap ons hierdie pad met u. En hierdie wonderlike wete, dat het nie ons is wat getrou is nie, maar dat u is wat getrou is ook in ons lewe. Here, ons wil vanoggend kom bid vir almal wat hartseer is, wil bid vir elkeen in ons gemeente wat siek is, ons kom bid, Here, u hand van genesing, oor elkeen. Maar soos dit bid, dan doen ons dit in afhanklikheid voor u, maar in hierdie diepe besef, dat u die almagtige is, die God wat skep, die God wat onderhou, die Here wat vir ons volgende kom sê, jy stap hierdie pad, nie vanuit jou verlede nie, maar in die belofte dat ek by jou is. Mag dit vir ons ook help, Here, in die hantering van ons seer, ook wanneer mense terugkyk op hulle eie levenspad, Here, en partykeer voel, Here, dat daar soveel slegte dinge met hulle gebeur het, dat dit nie verbitterd sal maak nie, Here, maar dat u vir hulle die vermoë sal gee om u raak te sien, en te weet, u stap hierdie pad met elkeen van ons. Amen. Gemeente, u het nou geleentheid vir die opneem van die bankkollekte. Gemeente, iemand het in die afgelope week die woord gebruik, daar is baie godsoomblikke in ons lewe. En Karin vertel nou in hierdie tyd wat sy ook in die Parel in die hospitaal is, van die verpleegpersoneel wat 'n ongelooflike pad met haar gestap het. En hoe hulle vir haar partykeer net kom druk en vir hulle van net sê, mevrou, ons dink aan jou, ons bid vir jou. Persoon in die ambulans toe sê, gegaan het vir die flikkergram, die personeel wat getuig oor die Here se teenwoordigheid in ons lewe. En as hierdie momente in ons lewe wat ons net bewus is van dat God by ons is en God gebruik mense soos ek en jy om dit in mekaar se lewe te kan doen. Mag die Here ons ook help om so te leef en so te getuig dat ons 'n verskil sal maak in ander se lewe. En dankie ook vir dit wat julle vir ons doen. Dat jy vir ons ook Gods oomblikke in ons lewe skep, om te kan kyk, om te kan raak sien.
Daarom kom bid ek dan nou, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, oor elkeen van julle. Amen.